Een van die dinge wat hier opvallend is, is sogenaamd die ekfrastiese gedig wat handel oor 'n skildery. Maar die meeste van daardie soort gedigte in Afrikaans en elders, gaan ergens mank aan die idee dat jy nie die skildery ook kan sien. So hulle word 'n soort beskrywende navolging van die gedig. En dit kan byna nie anders, selfs van die allerbeste soos Horden se gedig, met die val van Icarus, doen dit op weergalose wyse, maar hy gee tog vir jou 'n beskrywing van die gedig. Hier staan die skildery en die gedig teenoor mekaar in 'n soort verhouding van ekwivalensie. En dit het my buitengewoon geboei. Ek dink dis ook 'n unieke verskynsel in Afrikaans dat ons twee bundels het van een digter waaraan dit gedoen word. En dit lei my tot my eerste vraag eintlik. Marleen, ek is baie dankbaar daarvoor, Marleen, vir die stuk van die Elaine Scarry wat jy vir my gestuur het. Ek het tot laat in die nag heeltemal in 'n soort verdwaasing dit gelees. Die lesing so skoonheid en die skoonheid kan bydra tot 'n impuls tot geregtigheid. Maar daar is 'n aanhaling wat sy maak reg van die begin wat ek wil gebruik as 'n ingang tot ons gesprek. Dit kom van Ludwig Wittgenstein wat sê, wat ek net kry en dit reg aanhaal. When the eye sees something beautiful, the hand wants to draw it. En wat daarna, dis iets wat Scarry fantasties goed uitwerk in haar lesings. Daar is 'n behoefte om iets wat mooi is, om die skoonheid te repliseer, om dit verder te voer, om dit te herhaal. Hier het ons 'n geval wat eintlik andersom is. Die oog sien 'n tekening en daar is die behoefte om 'n gedig te skryf. En ek wil vir my begin met jou die vraag wanneer, wat was die aanleiding daartoe? En dan sommer die tweede helfte van die vraag, waarom hierdie twee skilders? Hulle is bekend, hulle is onbekend nie, maar hulle is beslis nie, dis nie 'n Hieronymus Bosch of 'n Rembrandt, dit is eintlik effens marginaal in die kunsgeskiedenis. Wat het jou aangegryp in verband met Koorte en Mankus? As ek is hierdie ding nou aan? Het jy hom aangestel? Is hy nou aan, ja. Ja. As ek in Nederland is by Hendo, en dit is my wonderlik dat sy vanavond hier is, ek sal nou aan die einde my baie dankwoorde spreek. Maar as ek by Hendo is in Nederland, dan gebeur daar altyd goed met my, gewoon omdat ek verskriklik gelukkig voel. En wat ek dan doen is, ek lees klomp boeke wat ek nie normaalweg sou gelees het nie. En so het ek 'n boekie gaan koop en gelees van Joost Swagerman, ondertussen oorlede, wat aan die einde van sy lewe, wat 'n tragiese lewe was, het gesukkel met depressie, het hy 'n boekie geskryf met die titel Ligt en Stilte. En dit is 'n soort testament van sy eie liefdes in die skilderkuns. En Jan Mankus en Adriaan Koorte was in die boekie. Van Jan Mankus het ek voor ek die boekie gelees het nog nie geweet nie. Maar ek het wel geweet van Adriaan Koorte. Maar hulle was toe saam opgehaal daar onder hierdie titel, Lig en Stilte. En nou, toe ek onmiddellik begin kyk na maar wat Jan Mankus nog nooit van gehoor nie, en as het ware deur Swagerman op die spoor gebring, 'n studie gemaak en gelees, ander boeke in die hande gekry, en ook saam met hen dan die galery Belvedere gegaan in Heerenveen, in die kniepe, soos hulle sê, hoe sal jy beskryf die noordooste, die noordweste van Nederland, en ons het die skilderij van Mankus daar gaan besigtig, die skilderij van Koorte hang in Mauritshuis vir 'n deel. So ek het voor die Koorte skilderij vir ure gestaan, en ek kon het nie glo nie, dis groot soos 'n poskaart, en mens verstaan glad nie hoe hy dit gedoen het nie. En as jy dit in 'n muur sien, is dit soos 'n magneet wat jy van heel ver af tref en jou trek, tot jy heel naby staan
en die koring hou nie op nie. En het is heel interessant wat hy doen, ek denk hy is bespook. En die licht, wat totaal artificiële licht is, is geen natuurlijke lichtval nie. Dit is wat die mens die meeste intrigeer, want hy skryf soms die licht toe aan die object self. Dit lyk asof die besties en die aspersies van binnen af gloei. En die merkwaardige is dat het op papier geskilder was, hier klein skilderijkies, en volgens wat ek gelees het, in een laaitje bewaar was, voordat hy dit in reekse gekoop het, en mense dit dan geplak op hout. Maar hy moes heel veel geweet het van bepaalde chemische en technische soort van sake oor verf en materiaal, wat achterliggend is aan die feit dat die goed so behouwe geblei het. So dit was die ontstaansgeskiedenis daarvan. Kom ons blijf een beetje bij Koorte, ek sal kom by Mankus. Jy verwijs na Koorte wat miskien wel bekend was met die werk van de hondekoeter. Ja. Nou, as een mens kyk na de hondekoeter, dan is dit die pracht en praal van die pluimvee. Ja. Dit is die ontzaglike werk, absoluut fantastische geskilderde vogels. Gevederde. En dit is natuurlijk die pracht en praal van pluimvee, maar ook die pracht en praal van die een wat daar die exotische gevogelte kan besit. Wat opvallend is by Koorte is die kleinskaligheid van die werk en ook die concentratie op het trosdruive of brave wispels. Behalve die skulpe. Die skulpe was in die tyd van Koorte versamelaars obsessie en dit was duur. En mense het geweldige prijse betaal om die skulpe in die handen te kry wat is nou begin kom het van die Europese expansie en die roof van alles van vlinders tot skulpe, tot vruchte, tot plante, tot steggies. En hy het dit duidelijk moes hy dit geleen het of hy dit al percent gekry of dit was in sy familie via sy broers wat al twee loopbaan in die VOC gehad het. Dat Koorte nie een loopbaan daarin gehad, nie suggereer sommige skrywers, suggereer volgens sommige skrywers dat hy miskien gebrek gehad het, of op een of ander manier nie sterk genoeg gevoel het vir die VOC en die militaire en merkantiele ondernemings daarvan nie. En thuis gebleid en op klein papiertjies geskilder het. Iets laat my dink dat hy bysiende was. Ek wil nog dit hier, want ek is miskien een gedag van te lees oor Koorte nie. Ek dink jy kan jou eigen keuse maak, maar gewoonlikheid is die gedig op bladsy 27. Adriaan, in jou besmeerde skort moes jy sekerlik die ligte hoor vibreer het van die grof geskut. Die grond voel tril het. Moes jy ongetwyfeld waar jy kwas en stok geloog het in die terpentijn of s'nachts jou wilde vruchte met die opgeskerpte varkpenseel na al skaduwees gelok en vir my oog in helder omtrekke gestrik het. Geruchte van skermutselinge om die Spaanse troon uit jou aandagspan geweer het. Wat sou jy toch geantwoord het, as iemand jou wou rekruteer tot slagveld of portretskilder, as jy goud en eer een Friese perd beloof is vir die voorstelling van stryd, as jy net soos die digter wat geen handlanger wil wees, beskimp was van tekort aan trouw, as die of daar die langkaak aanspraakmaker in kardoesbroek, een veldheer of een van sy vasalle jou afgekam het as een poef, wat sig bemoei met bessieblare, of as medeskilders vanuit die hoogste kloek, jy is laf en onbetrokke, die gesand van mispels op een plint. Ek stel my voor hoe jy die punte van jou kraag plat strek en swyg en na jou eie planne in die marge staar. Geen skilder in sy werkplek het jy miskien geweet, sonder iewers die vergiet van bloed en miljoene wat krepeer. Maar dat 'n skuldgevoel in die verband niks meebring aan te goed. Dat as jy iets kon waarmaak en bewys, dit somerhitte was, spiralend in die vlees rondom die niks onsiende saad wat knal en skiet en onverpoost die kruid en appelkose van illusie soet. Dit was ergens iets programmaties aan die gedachte, wat die stelling maak, oor wat het sou beteken, omwille van die rumoer van die dag, die
conflicten van die dag, dan zit je je aandacht vestig op één object. Want als het ware is een soort autonomie daar voorgesteld wordt, geschilderd wordt met die opperste soort aandacht. En op een manier kan een mens dit niet zien, zonder om te zeggen, maar Marleen doet dit nou ook. Hoe reageer je daarop? Ik is baie oud, so ek begin daar te veel praat. ek weet nie eens waar om te begin om daar vraag te beantwoord nie. Kijk, as een mens in 2015, 2016 en 2017 in hierdie land gelewe het, in die, ek weet nie wat mens het noem nie, die horreur, die onverstaanbaarheid, die verskrikking, die gevoel van wat, want ek is bietjie oorgevoelig wees, en ek trek het my vreeslik aan, en dan weet het ook, kijk hoe sit my broer daar in glimlach. My broer en my sister is altyd besigheidsmense, en ek is seker, hulle het ook in 2015, 16 en 17 gedink, wat nou. So, dit was een soort eie redpoging van my eie soort omgeving van rationaliteit en een soort selftherapie, denk ek, wat deels daar achter gesit het. Maar, dit was nie al nie. Ek denk daar was momente, terwyl ek hierdie goed geskryf het, dat ek ook woedend was, soort inrechtig woedend. En in daardie moment het neerslag gevind, hopelijk is het gemaskeer genoeg, van wat is het wat eintlik verdwyn in die kwaliteit van mense se lewens? En ek praat, dis waaroor ons wil praat, oor die moment van skoonheid, want obviously, ons sit hier so, ek is baie bewust daarvan hoe ons hier so sit in hierdie land, wat een soort klas van mense in die ekonomiese sin van die woord die verteenwoordig is enzovoort, en wat een soort klas, ek behoort met my fijn boekie, met my glas champagne enzovoort. En toch was daar een moment van, ek sal wel vasthou aan hierdie kultivering van hierdie moment, want ek denk dit het iets te doen met die mens se menslikheid, en dit het ook iets te doen met die moment van verzet. Iemand het eendag gesê, jy weet, wat doen die mens in die tyd van verskriklike wete, plant jy nou een blommetjie daar in die bloed, wat doen jy nou? En dis nie net mense wat gedigte skryf wat dit doen, terwyl alle hel los is op aarde nie, beteken kyk ek met een baie vreemde oog na mense wat bepaalde soort kampioene word by die Olympiese winterspele, op allerhande soort goed waarmee hulle teen hewels afskaats en dan drievoudige achteroor flips en armbeesprongen doen. Nie een van hulle denk ek gaan ophou om my kunst te beoefen of my trucs, whatever jy dit wil noem, omdat daar oorlog is en omdat Putin en Erdogan bezig is om Syrië nog verder af te skiet nie. Ek gaan aanhou om my trick te verfijn. En dit is een heel gek iets, hierdie vreemde soort gevarieerdheid van menselike activiteite. Duidelik het ons nodig om oorlog te maak, duidelik het ons nodig om kunst te maak, duidelik het ons nodig om teen skipistes af te skie op onmoontlike planke, rollers en skaats en whatever, en dit lyk my nie dit wil ophou nie. As mens, kyk aan die skilderye van Koorte, wat opvallend is hoe daar met die nauwkeurigste aandag gekyk word na enkele ding, een vrug, in baie gevalle. En dit laat die vraag ontstaan, en dit is wat Scary ook inkom, sê wat jy weet, wat is dit al, dit is soos, of ervaring soos die van skoonheid in ons tyd. En ons sit in die achtergrond van die hele klomp theorieë en opvatting, soos sê wel, om na iemand te kyk met die idee van, ja, dit is mooi, is een vorm van geweld, van toe-einde, van en so, en die ander is ook dat dit om jou te gaan toespits in die kersies in die bak. Ja, is pervers. Dit is een ontkenning van die realiteit om jou heen. Ja. Ek dink jy ons is in die tyd waar daar die soort sensuur
te ver deurgeskiet het. Ja. Ek dink so. Ek dink dat het te ver deurgeskiet en dat het word gedryf vanuit die akademie. En dit is een soort verdagmaking van een van die diverse sentimente wat mense lewe uitmaak, met een groot morele soort beweegrede, want die mense wat sê, as jy die skoonheid van iemand bewonder, omdat so'n persoon prachtig is om aan te sien of so, of waarvoor die Grieke bijvoorbeeld glad nie skaam was nie, dan is jy bezig om eindelijk een soort oortreding te begaan wat moreel sleg is, want jy is bezig om iets uit te buit, of soos jy sê, iets toe te eien. En ek dink dit is te ver deurgeskiet vanuit die akademie. Ek dink dit is een snaakse soort siekte wat gebeur het. En ek dink dit bijvoorbeeld is nie sonder verband met die agterdog jegens westerse kultuurgoed wat op die oomblik aangaan in ons land nie. Ek kan nie sien waarom een houding wat sê, reg, ons verstaan die geskiedenis. Ons weet precies wat hy aangegaan het met die bevordering van die dominante, sê maar, skoonheidsbegrip wat uit die weste gekom. Ons sien hoe dit ander kulture verarm het. Ons sien hoe die dominantie van kultuur in hulle gewerk het. Maar as ons nou daarna kyk en ons sê, okay, ons verplaas dit, ons vervang dit, ons skrap dit, en ons vervang dit met iets wat meer authentiek is, en iets wat eerliker is, en iets wat van ons is, en iets wat ons identiteit bevestig en soos, dan denk ek, jy gaan dan een volgende verarming bo op die eerste verarming plaas, dis my gevoel, en dat mens liever een additieve model moet hê van, you know, add to what there is, but add everything to what there is, en laat het met mekaar meng en in gesprek tree, waarom nie? Al wat ek daar sal toevoeg is om te sê dat met die argument wat Skerrie bijvoorbeeld is verduidelik dat jy weet enige poging om een soort eigenlijk een soort controle uit te voer oor wat mense esthetisch bevredigend vind is op die ouwe erg problematisch. En uit my eie ervaring weet ek ook dat jy vir eerstejaars studenten, ek die klas vir eerstejaars studenten sê, ek speel jou nou een stuk opera. Luister nie daarna, dan is daar nie, jy weet, soedra mens eindelijk een bykie op sy sky wat beskou word, al hierdie dinge waarmee jy gepraat, is daar heel my ander soort perspektieve wat kan oopgaan. Dit is so, en met muziek en kunst denk ek vooral, dit is die lichaam wat oopgaan. Want dit is ons besinterde lichaam. Dit is die vibratie op ons oordrom. Dit is wat met ons oog gebeur. En mense oog hoef nie in alle opsigte precies dieselfde afgerig te wees om een ervaring of een esthetische ervaring te hê van iets nie. Ek ken nie Chinese tradities, musikale tradities nie. En dit vat 'n ruk om te luister na Chinese muziek voordat mens begin agterkom hoe jy daarna moet luister. En wat dit is wat jy moet doen, dit vat lang. Maar uiteindelik kan jy by een plek kom waar jy dink, hier is iets heel ontroerend wat aangaan en my oor kan het nou hê, kan het nou kry en kan het nou verstaan. En ek dink het is hierdie soort oordrag wat gebeur het, as mens kyk wat gebeur het langs die ou teerroutes en die ou syroutes vanaf China tot waar het ook al gestrek het, dit is die uitwisselinge wat gebeur het. Die sydoeke, die beskilderde sy doeke is uitgespan, die verhale is vertel, die reisigers het by die karavanseries gesit en vir mekaar grappe vertel, gedigte voorgelees en die hele oordrag het op die manier plaasgevind op grond van die gevoeligheid en die vatbaarheid van die menselike lichaam vir alles wat vreemd of verleidelik of aantreklik of bekoorlik of intrigerend was. Why try and control that thing? Ek kan nie anders as om te dink inderdaad dat daar een baie verkeerde soort impuls sit. Misschien een restant van oude koloniale skuldgevoel. Misschien. Maar nie Mankus. Mankus is op sy eie manier een heel merkwaardige figuur. Hy sit ook en
hy skryf 'n hele reeks gedigte oor sy werk. Ek gaan vir jou nou vra om een te lees net om ons in te voer in 'n gesprek oor hom. Jy het vir gesê, ek gaan jou nou regtig vra, die gedig oor die poel te praat, jy sê, sou jy verkies om dit nie te lees? Nee, dit is goed, ek sal dit probeer. Ek het vir Gerrit gesê, toe ek dit geskryf het, was ek in 'n tranendal. Dit mag ek nou maar vertel, mama, en hopelijk kan ek dit nou hier lees sonder my tranendal. Maar dit is, ja, dit is die poel te praat. Dit is dan die skilderijkie van een tarantaal. En ek moet net miskien hier iets vertel daaroor. Mankus was bevriend, het een hele rare vriendskap gehad met een figuur met die naam Aloysius Pauwels, wat in Den Haag gewoon het. En Aloysius Pauwels was een man met een verskriklike behoefte aan skoonheid en aan kunst. Hy was self onbegaafd, al wat hy geproduceer het was om 13 kinders. Weet wat de prestatie is in elk geval. Maar hy het die skilder ontdek en besluit, hy gaan sy held en sy voorsiener, sy benefactor en sy bron van seën word. En toe het hy begin om goed by mekaar te maak en te stuur. Lewendige goed en dooie goed. En gemmerpotte en vasies en flesse en bottels en voels wat soms dood by Mankus aangekom het. Lewende hawe. En onder andere het hy vir hom dan eksotiese voels van ander lande gestuur wat ek weet nie waar hy dit oral gekry het nie. En dan het Mankus dit geskilder en die hele idee was dat Aloysius wou sien dat Mankus die goed skilder wat hy vir hom gegee het, so dit is wat nie noem narcissisme by proxy of so iets. En die wilde hoene was dus een van Aloysius' geskenke. Daar is een fascinerende briefwisseling tussen die twee. Dit is eintlik 'n roman, die hele verhaal. Want Mankus was erg gefrustreerd op die ou end met die aandag van Pauwels en dit het nog verdere knak gekry toe dit blyk dat Mankus gaan trou met die eerste vroulike dominee van Nederland. Toe was daar 2 jaar lang ijslike koue verkilling in die verhouding tussen Aloysius Pauwels en Jan Mankus. Goed, hier is die poelpetaal. Hier die skilder poelpetaal wat in jou kop 'n bergtop sien, in jou pruim 'n wildernis waarop hy nag en sterre kwas. Hy wist nie wat hy alles aan die doene was. Vanoggend, toe ek aangedaan deur jazzmusiek van Dollar Brand jou glypas repeteer, sien ek skielik leeukop. Kry ek die reuk van reen op bloekomblare. Hoor ek vingertikke op 'n gellingkan en toe 'n warm haal van munte in my bors, klippe, slaa, oproerskote. Dis een olifant geraaskal daar die vaderland van my. Een gelieg en razernij, ongestelp sedert die bloed en magtelose hulpgeroep van slawe. Droewe kaap van dooie siele, waar net die andersmaak van saksofone ons ooit kan lei oor stremende verskille. Heem van landgenote, weggevlugtes, hul wat sleutels sonder deure in die boosak dra en altyd hierdie ballingklanke sal herken. In Dublin, Frankfurt, Amsterdam. Die blues wat bresse in die borsbeen slaan. 'N walvispluim verlange uit die keelgat blaas. Hoza Mtwana, kan nuffel daar die oliekan met polkadots orkes. Laat loop jou jazz hier in my gellendrom, die geel van jou simbale oor my kus. Die kans is, ek word eendag hierdie kant begrawe, met jou triole op my steen. 'N broes kreoolse aardetaal van windblauw wilde hoender lelle en 'n klein regop hanekam van troos. Jy vra om nog een te lees voor ek verder veel. Ja, ek wil net gauw ietsie sê daaroor. Iemand het gesê, hierdie hier in hierdie bindel is problematies, omdat baie keer in Nederland geskryf is en ander keer in Suid-Afrika en elke keer het ek na hier verwys, so hierdie hier is in Nederlandse hier. En verder is daar verwysing na opmerking van Lalu, ons vriend, wat is dit, Premish? Ja. Lalu van UWC, Universiteit Wes-Kaapland, wat 'n pragtige teorie het oor die muziek van Abdullah Ibrahim in die 80er jare, wat hy noem
een vermoe om die sentiment van verwachting te dragen in die tijd van apartheid. En wat, wat die sentiment van verwachting gedraaid door een nostalgie en door die kweek van een soort sadness, een treurnis of droefheid, dat het niet die identiteitsbevlogen verhaal was wat ons deesdae dikwijls kry by sommige van die bewegings nie, maar eerder gestoel het op een diep melancholie, deur die muziek gedra en ingegee en vastgehou in die muziek, wat die verwachting in die harte levende gehou. Het is een baie mooi stuk wat hy daarover geskryf het. Wat die gedig, eintlik 'n besondere gedig maak, ander is maar hier, is een geval waar dit eindelijk in feite sprong maar weg van die skildery self. Ja. Een soort vlugwoord, ja. Fuga, gebaseerd op die skildery, maar toch eigenlijk veel meer als net een meditatie op die skildery. En een van die goed wat je praat, want ek gedink, maar maak het saak waar hier is? Het maak seker nie saak waar hier is, nee. Dus miskien is ons probleem dat ons te veel hier is. Miskien is die probleem dat hier te vast is, dat hier moet losraak. Dit is in elk geval die dat allemaal hier op hulle fone sit en kyk na wat gebeur by die winterspeel. Maar is het nie, een van die merkwaardige van die burrels is dat hier is hier een dag. Ja. En dan doe ik hier, sy daar en daar in Nederland, maar dat is veel meer as dit wat hier op die spel is. Ja. Hier is een plek waar jy een sekere ervaring kan hê, en ja. Maak eindelijk weinig saak. Ja, dat mens kan in nachtlang met een paar flesse daarover sit en praat. Ja, ek dink wat ook interessant is, en dis miskien een wat theoretische vraag, is wat hier gebeur is, dat daar is een hele lang traditie waar in die beeld die skildery net eindelijk een soort hulpmiddel, gesien word een soort hulpmiddel vir die woord, of maar net een visuele equivalent van die woord, en waar die visuele beeld dan een sinnebeeld word wat deur die woord, jy ken daar traditie, ja. Waarschijnlijk beter is ek. Ek dink wat van hier interessant is dat dit eindelijk nie gebeur. Ja, jy praat van die emblemata, ja, en die... Dit wil nie sinnebeeld wees, dit wil nie embleem wees. Ja. Want deurgaans is dit ook die ding self wat aandag vra. Ja. Nou wat interessant is, is dat daar in al twee, is een van die soort van parallelletjies wat versigtig daar neergesit is, by al twee skilders was daar momente waarin hulle dus, nie baie nie, maar een of twee Vanitas skilderye gemaakt het. Jy krijg die kopbeen van die reier met daar die groot soort van groot, ruim, moederlijke gemmerpot wat daarby is, en dan die leeë saaddose van die Judaspenne. Dis 'n duidelike soort Vanitas moment by Jan Mankus, wat in ander woorde 'n emblematiese skildery is. En dan krijg jy uitgesproke emblematiese skildery by Koorte met die kopbeen. Dit heet ook een Vanitas skildery, met al die tekens van die muziek, die losgevalle snaar, die dobbelstene, die tabak wat verdroog het, die in een van sy ander Vanitas skilderye, Kobbeen is stuk muziek partituur tussen die tanden. Hulle kon op snaakse maniere nadruklik wees, die Vanitas skilderye. So dit is interessant, die skildery self is dan een emblematiese skildery, en dan probeer die tekst in daar die twee gevalle nie wegstuur daarvan nie, maar die Vanitas moment as ware uitbrei. So dit is die spel met die hele traditie van die emblemata wat daar aangaan. Maar oor die algemeen het ek gevoel die gedigte moet heeltemal autonoom kan staan. Hulle wil by die skildery staan, maar hulle moet ook los van die skildery kan staan, sonder dat die ene ander illustreer. My vordering in die verband is grotendeels gehelp deur my samenwerking etlike jare gelede saam met Adriaan van Sel, wat vir my
eintlik hoe ontsettend veel geleer het oor skilderkuns in die algemeen, en saam met hom het ons een soort ding uitgewerk, ek weet nou nog nie of het een naam kan hê nie, dat die story of die verhaal in die boekie memorandum nie toelichting moet wees by die skilderij nie, die skilderij geen illustratie nie, maar dat het nog steeds een soort ekfrastiese moment moet bevat, in die sin dat afwezighede op die paintings, die mense, dat hulle in die stories moet staan. So dit is een soort uitbreiding van die ekfrastiese idee, wat nie met afbeelding te doen het nie, maar die vergestalting van wat afwezig is in die skilderij, word opgevoer in die verhaal wat by die skilderij pas. So, ja. Ek denk dat die aangaan in die meeste van die aangedachte hier is, dat die gedag is nie uitleg van die skilderij. Ja. Die gedag is een poging om as het ware uit te kom by die punt van beskoulikheid, ja, wat die skilderij moontlik gemaakt. Ja. Wat vir my interesseer het is, wat het aangegaan met die skilder, toe hy dit gekies het, eerst toe hy dit gesien het, toe hy dit gekies, toe dit sy sin en beroer, en toe het hy gekies om het huis toe te dra en dit goed te bekyk, en is duidelijk dat hy dit net kon bekyk vir 'n dag lang, daar was nie yskaste nie. Ja, so die notisie wat geneem moes gewees het van die vrugte voordat hulle vergaan het, was intense meditasie, was waarskynlik aantekeninge, was uitprobeersels, waarskynlik was daar geen vrugte toe die skilderij gemaakt is nie, miskien was daar 'n skets, maar daar is een notisie geneem op een soort intense aandagtigheid wat ek dink wat daar aangegaan het, en dit is wat my geïnteresseer het, want in beide gevalle dink ek die skilderijtjies is ook aandenkings aan die tyd wat verby gegaan het, waarin een hierdie soort aandag eintlik nie meer beskikbaar word of bedryf word deur baie mense nie, en ook die feit dat baie van hierdie vrugte en diere en goed verby gegaan het, hierdie soort ouderwetse appelkose en goed, mens sien hulle nie meer nie, hulle het verdwyn, mispels ken niemand al meer nie, baie min mense het al een mispel gesien of geëet in ons land, miskien nog van die boerkinders, maar dit is iets wat vergete raak, so die skilderij is eintlik momente van goed wat verby gegaan het. So, dit is ook een vorm van commemoratie. Is ook een vorm van commemoratie. Ja, ja. Kijk, waar stel het mens die gevoel, en ek denk daar aan die skilderij, of die fantastische skilderij van die fles met olijfolie, of die skilderij van Mankus met die wat is het, kersen of brame wat hy geplik het, die bakkie voel. Oor die arbeider, die bosarbeider. Dat, en wat, waar die gedigte jou, waar wil jou attent maak, is die besonderheid van die feit, dat iemand gaan sit het, en besluit, ek gaan hier die vrugte plak, en ek gaan my eie lig, as het ware, op hulle laat straal. Ek gaan hulle, in hulle eie volmaatheid, maar ook soos hulle in my gees, aan die self gaan vestig, het gaan ek aan die skilder. En die gedag is een poging om by daai ongelooflike oomblik uit te kom, waar die skoonheid, om dan maar die groot woord, het jou beet pak. Ja, ja, dit was een poging, en so'n poging is altyd ook een tekort, dit kan nooit daar in slaag neem. Jy moet weet dat ek nogal heel wat verstaan van of voel van wat deur sommige theoretici genoem word ekfrastiese jaloesie. Kon ek dit maar geskilder het, maar nou kan ek nie. En nou beland ek deur my poging met woorde in een soort, ek sal dit nie competitie noem nie, maar een soort wedywering om ook daaraan te kan raak met taal, of in taal ook iets tot stand te bring wat die oor net so kan beroer, maar is natuurlijk onmoontlik, dit is net een illusie, dit is nou waar ek begin nonsens verkoop as citroene aan die leser, en waar ek die prentjie daarbij gesit het, so dat die leser net kan sien. Wat Scarry so fantastisch beskryf, is dat iets wat, die skoonheid, iets wat mooi is, het in homself, in bewus, om sigself te verspreid. Sy noemde dit distributieve aspek, van die skoonheid wat
te groot is, of die ervaring daarvan is te groot om het te beperk. Dit teel aan, dit steek aan, dit contamineer mense wat daarmee in aanraking gekom het, wil verder gaan. Dit is een baie mooie idee, wat ook in verband kan gebring word met iemand anders wat ek gelees, de antropoloog, ek krijg toch altijd die idees by die antropoloog, eerder is ergens anders. Literaire theoretici baie min, oor die algemeen. Maar Arnold Gell wat praat oor die agentskap van die kunstwerk, en dan praat hy van die agentskap van die kunstwerk as iets wat de kracht uitoefen op die beskouwer, en dat het doelbewus aangewend word om een kracht uit te oefen op die beskouwer. Bijvoorbeeld praat hy van mense wat in die Polynesiese eilande handel gedryf het met skulpe, dan kom die een stam na die ander stam toe om skulpe te ruil of te verkoop. Dat was baie begeerlike ding wat die ekonomie gedra het tussen die stamme. En dan kom die besoekers aan met bote wat geverf is, waarvan die boeg geverf is, zodat jy nie die figuur in die grond kan uitmaak, nie, het lyk soos 'n Escher drawing met ander woorde. En allemaal wat skulp het om te verkoop wat op die strand staan en wacht vir die bote, is so verbuister deur wat hulle sien, en ek kan nie uitmaak wat het is wat hulle sien nie, dat het heel makkelijk is om mee handel te drijven, en allemaal aan die paintings vat op die boel, en dan gaan het makkelijk om die skulpe gauw op een gunstige manier te verhandel. So, you dazzle and deceive whomever you want to deal with through art, and you get what you want. It can be sex, it can be shells, it can be whatever, it can be another story. Luister, ek wil hier, ek stel voor, jy lees ons op een vanaf van Malkus, en dan stel ons het ook vir een gesprek. As ek ooit weer aan die bosrand een eenling kraai sien sit, sal ek een wye draai loop agterom die berkebos, deur die laaste sloot en stekels van die wilde braam, en precies sy uitsig probeer soek op die son oor grote polder. Ek sal die verre doenighede van die swerm en die opstal aan die einde probeer gadeslaan met een gepaste lanfer van aandagtigheid. En staande in die reuk van mol, met skaduwee reeds voorgeteken op ons rug, die ritsel en gedempte kug verneem van hom wat ons as deelgenote ag. En so al drie tesame, met die breë kwas van gebrandskilderde glas op die direkte voorgrond verf. Een gemene liggaam, subtiel geconcentreer, in iriserend grys en git en steenkoolblauw, terugkijkend swygsaam, in die voorportaal van Orbis Alius, sorgvuldig in die herfstblad en wit stamme van een verbye vaderland geraamd.